Daar ons radioprogramme, Radio Kansel, 657 AM, program Lewensvreugde, en inskakel 9:30, maar jy is sonoggend hierso, so daar is vir jou speciale heruitsending, saterdagmiddag om 2 uur. En dan Radio Lekker FM, maandag tot vrijdagochtend, 5 tot 6, en dan my eredienst sonoggend om 8:45, nou Lekker FM is op 98.3 FM, en dan vanavond 6 uur tot 9 uur, professor Pieter op die woord in bespreking. Juffrou, jy kan nie sit, jy moet nou maar opstaan.
Daar by jou, is hande op gewees, daar is sy. En vir hom albei, prys die Here. Is fantastisch om te sien. Doe nou is tabernakel, Sandra, kom ons sê welkom vir ons besoekers. Dankie voor om julle vanoggend hier by ons te ontvang en ons glo dat julle is hier en mag God sy doel vanoggend in julle lewe bereik. Amen. Ons vra dat ons dan lofrande gaan opneem en dat ons vanoggend met vrywillige harte vir die Here onsse God gaan gee. 2 Korintiërs 9 vanaf vers 5. Ek gaan vra dat jy saam met my die Bybel oopmaak dat ons saam kan lees. Is dit nie lekker om die woord van die Here te kan oopmaak nie? Sy stem te kan hoor soos hy met ons spreek. Amen. Ek het dus noodsaaklik geag om die broers te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgeperst is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai sal ook spaarsamelik maai en wie volop saai sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy met sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Die ons geskrywe is, hy het uitgestrooi. Hy het in die armes gegee, sy geregtigheid bly tot in ewigheid. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier ook brood verskaf om te eet en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, sodat julle in alles ryk kan word tot alle weldadigheid wat danksegging aan God deur ons bewerk. Prys die Here. Kom ons staan en sê dankie. Heer, ons die dankie vir ons neem. Abba Vader, die Gees van Christus Jesus in ons roep uit. Abba Vader, dit maak dat ons kan kontak hê met lewende God vanoggend. Ons dankie vir die Heilige Gees. Dankie Here vir die lewe in ons. Dankie my God vir die woord. Dankie Here vir dat U ons lei in Gees en in waarheid. Dankie dat U ons bewaar en beskerm. Ten spyte van wat in die lewe aan die gang is, ten spyte van ons omstandighede, ten spyte van wat in die wêreld aan die gang is, weet ons dat ons God is nog op die troon. U is in beheer, U regeer en so sal dit wees tot in alle ewigheid. Dankie dat U ons God is. Dankie vir die bloed. Dankie vir Christus Jesus wat aan U gehoorsaam was. Dankie vir Golgotha. Dankie vir die kruis, Heer ons God. Dankie dat ons vanoggend kan byeenkom as 'n gemeente en deur die Gees van God gelei te kan word. Dankie dat ons vanoggend gevoed kan word deur die Heilige Gees. Dankie dat die woord vanoggend op ons harttafels kan kom lê. Dankie dat ons U vanoggend kan loof en prys in die naam verheerlik. Dankie my God dat ons hoop het. Dat ons weet daar's 'n toekoms in Christus Jesus. Dankie dat ons weet ons ewige lewe is vir ons vooruit bepaal deur die bloed van die Lam en wat U bepaal en geskrywe staan, my God. Dankie Here dat ons vanoggend in U teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons die diens nou aan U kan oorgee en dat U U goddelike doel sal bereik. Ons bid my God vir leiding, dat U die woord nou sal afkom, my God, en die woord in ons predikers se mond sal lê, dat die woorde vanoggend woorde van God sal wees, woorde wat die mens tot stilstand sal bring, mense wat woorde wat ons na die dink sal bring, sodat ons kan weet, my God, U woord is lewendig en kragtig en sny tussen gees en siel, in Jesus naam, amen en amen. Kom ons sê vir Jesus se beter handel na boven. Halleluja! Praise the Lord! Amen, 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 amen. Ons gaan die Here se naam groot maak nou, amen. Brand my net te sê, nou gaan ek sing my naam. Nou. Amen. Nou gaan ek sing. Kijk nou, nou, hey, dan gaan een sopraan, alt, tenor, tegoor, wat is dat? Want dan sê die Bijbel sê, make a joyful noise. Amen. Of het vir jou vals klink, ek weet as een filter in die hemel, het vind soos engel as dat hier. Amen. Amen, ek is blij daar hoor. Want as my stem al boot hier druk, sê, dan
maar niet zo goed geklinkt. Maar ons is blij om die Heere sy naam groot te maak. Weet wie van die weet, daar is een rivier binnen ons. Die Heere sê, wanneer die Heilige Geest van jou kom, sal daar strome van levende water uit jou binnen uit. Levende water. Levende water. Amen. Daai levende water veroorzaak iets in alle mensense lewens. Amen. Amen. Dis hoe my apostel Jakobus sê, daar kan nie twee fonteine hier binnen wees. Dis of skoon, of brak. Beteken dat die mense ysterbyl nodig, soos die profeet Elisa, om die dood in die water uit te kry. Ek sê julle gaan oorpreek. Anyway, kom ons sing. Wie van julle weet, daar is een rivier van lewe in jou. Amen. En dit veroorzaak in alle mense se lewens een positieve uitwerking. Kom ons sing. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor.
sonde weghou en van skande nie. Amen. Die Here is so getrou. Baie mense is bang om uit te gaan, selfs te lewe. Hulle is bang, hulle maak foute en hulle kom in skande. Ek wil vanmôre vir jou sê, Jesus bewaar jou van al daai dinge. Vertrou hom net. Amen. Vertrou hom net. Want aan ons is 'n naam gegee bo elke naam. Amen. Ek gaan gister radiostasie te Pretoria want dit was 'n vers van God. Die vers van God is hierdie saak. Welkom te klaar. Dit is 'n preksering dat ek oud word. Ek het hier staan. Vanaf geval as so groot bord. 'N verskriklike bord, dit is groot. As ek sê meer groot sy gelyk, seker so lank soos hierdie kerk. Hoog. Haal die pak op. Van die moslim. En daarin staan dat hulle, ek wil het afneem, ek het vergeet, maar as my weer gaan, ek het afneem. Daar staan Jesus in the Quran. We love him, we respect him, we honor him. En is waar wat hulle sê, want Jesus' naam kom nie minder as 225 keer voor in die Quran. Mohammed sy naam 2 keer. Moeder Maria was die hele boofstuk een koek oor haar beskryf. Maar nog, glo hulle nie, hy is die weg, die waarheid en die lewe. So ek voel jammer vir hulle. Hulle kan hom respecteer, hulle kan hom lief hê, hulle kan hom maak net wat hulle wil, maar as hulle hom nie aanneem as hulle persoonlike saligmaker. Want Dr. Lucas skryf in Handelinge 4 vers 12, hy sê van daar is geen ander naam aan die mens gegee waardeur jy gered kan word nie behalwe die naam Jesus. Halleluja! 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 Sy naam is Jesus. Jesus. Die eerste naam. O, prijs die Here. Prijs die Here. Daarom wil ek vanmorgen saam met jou sing met volle oorgawe. What a lovely name. The name of Jesus. Amen. Praise God. Woester was, en dan gaan hy Jesus in die gezicht kyk, en dan gaan hy kniel, en dan gaan hy bely, dat Jesus Christus is die Here.
gespreek was door Jesus die Christus. Die hel is vir Satan en sy engele voorberei. En dan gaan hy omdraai. En die profeet skryf in die boek van Openbaring. En die rook van hulle pyniging sal opgaan tot in hulle ewigheid. Sal nooit ophou nie. So ja, Satan, gaan aan. Jou dag kom. Al die lof en al die eer kom die Here toe. Amen. Al die lof van jou lewe. Wie van julle weet dat God ons vir ons goed was tot nou toe op hierdie aarde. Amen. Hy voorsien ons behoefte. Hy het ons geseën. Hy is met ons. Hy dra ons deur al ons stryd. God is goed. Amen. Tot op hierdie oomblik. Ek het 'n woord van die Here vanmôre vir iemand in hierdie plek. En daarom wil ek jy met nou al die lof en al die eer aan die Here gee vir dit wat God vanmôre in jou lewe gaan doen. Prys die Here. Prys die Here Jesus. Hier is die salwing van God vanmôre en elke gesig van Jesus. En die salwing van God vanmôre.
gestuur het aan jullie aan. Dank je, Heer Jezus, dat u gekomen. Heilige Geest, die gebed van ons hart vanmorgen is. Kom hier, ons als het doen. Meneer, van die liefde van die hemel. Kom leer ons meer van die wonderlijke persoon. Wat zijn goddelijkheid in die hemel achtergelaten. Aarde toegekomen. En eens daar kom worden. En mijn plek gesteld. Kom leer ons meer van ons. Kom leer ons meer van ons. Ek sien daar's baie harte, maar ek sien net een hart wat klop. En Here sê vir my dat daar is krag in eenheid met die Vader, in eenheid met die Seun, in eenheid met die Heilige Gees. En dan sien ek hoe daar 'n slang in die woestyn seil, en hoe die kinders van die Here met een voet op hom staan. En Here sê vir my, ek moet opkyk in die tabernakel en die voor in die regterkant. Sien ek gebreekte brood. En ek sien 'n beker. En die Here sien dat ek in die beker moet kyk vanoggend. En soos wat ek kyk, sien ek dat dit nie bloed is nie, maar dit is olie. En ek sien 'n hand uit die hemel kom en die brood vat en die brood en die olie drink. En daardie olie in die kinders van die Here se mond te drink. En dan begin die Here met my te praat. En die Here sê, gaan sê vir my kinders, daar is oorwinning oor die vyand. En die lewe wat ek jou gee, daar is vanmôre salwing wat jou gaan dra in hierdie tyd wat voor lê. Daar is vanmôre krag wat jou gaan optel en jy gaan oorwin oor graf, dood en hel. Ja, spreek die Here, onder jou voete sal die vyand wees as jy vanmôre jou mond oop maak en die brood eet wat ek jou gee. Ja, spreek die Here, die olie wat ek vir jou voorberei het, sal nie leegloop in hierdie uur nie. En ek sal jou volmaak met krag, sê die Here. Maar jy moet vanmôre jouself neerlê en een woord moet my drink vanmôre die beker. Ontvang vanmôre die olie uit die hemel. Eet vanmôre die brood, spreek die Gees van die Here, en jy sal sien dat jy oorwin, want ek is die Here God van hemel en aarde.
spreek die Gees van die Here. Halleluja! Kom ons sien die Here lof te lees om die God wat het gebeur. Kind van die Here, terwijl ek daar staan, jy sal volgend van vroeg al waar ek voor God gaan afsonder het. Die Here vra, wat sal ek vandag doen? Wys die Here my dat daar baie voete is. En die Here wys my dat die voete in verskillende rigtings gaan, maar die Here wys dat hy daar die voete vanoggend sal een maak. En die Here wys dat hy die huis, dat hy sy huis en sy kinders se voete soos een sal maak. En die Here wys my vanoggend terwyl ek afsonder dat hy sal sy volk se hart ook een maak. En die Here wys my vanoggend terwyl ek afsonder dat vanoggend sal hy gee wat sy kinders nodig het om te loop in een hart en in een voet, en sy volk sal in oorwinning staan. Prys God vir sy Gees. Halleluja, dis goddelik. Vader, dankie vir die Gees, die gawes en die profete in ons midde en die Gees in ons midde en Jesus in ons midde en die Vader in ons harte. Dankie Here. O, volk van die Here, kom ons sien God het groot aan dit wat op. Kom ons prys die Here op haar wonderlike. Prijs die Heere en die sê plek in die baie. Wie van die weer die Heere is in ons midde? Wie van die weer die Heere van een wonderwerk niet verloren? Die Heere is gekom vir een wonderwerk vanmorgen in ons leven gevolg. God kan het vanmorgen doen. Gistermiddag het daar een gedachte in my opgekom en ek het hierdie gedachte daar gevolg en gedink is die woord wat die Heere vir ons het vanmorgen. Maar vanoggend het die Heere my gedagte terzijde gestel. En die Heere sy gedagte in my hart laat inval. En ek wil vanmorgen, ek weet, hierdie boodskap is vir iemand. Net soos die boodskap die profete is vir die hele gemeente, dat God ons gaan een maak en dat ons harte een sal wees en dat God ons in hierdie uur in een richting sal lei en ons voete sal vastig op die rots van die hemel sal staan, Jesus. Net so is hierdie boodskap vanmorgen vir iemand in hierdie huis. En ek wil vandag vir jou vra om jou Bybel te blaai na Lukas, die tweede hoofstuk. En ek wil vanmorgen die boodskap wat die Heere vir my gegee aan jou oordra. Kort, saaklik en krachtig. Die Heere het vir my een woord gegee en daar die woord is dat God gaan vandag die verwachting van die mens vernietig. God gaan vanmorgen die verwachting van die mens vernietig. En ek sê, Here, maar die woord wat ek sê, sê anders as wat ek nou hoor. Maar die Here sê vir my, praat vanmorgen met die gemeente, want daar gaan iemand in hierdie diens inkom wat in hulle lewe dier ander mense verwagtinge geskep was, maar ek gaan vanmorgen daar die verwagtinge vernietig. Ek weet, u verstaan nie wat ek nou gesê het. Ek weet, ek klink die mekaar, wat is my die mekaar gewees. Maar toe die Here die woord vir my oopmaak, het ek gesê, prys die Here, vernietig al
vanmorgen in mijn leven vernietig het jou. Lees saam met my. Lukas 2. Ek lees vers 25, 26 en dan gaan ek nog een paar verse saam met jou lees. Wat absoluut teenoorgestelde is van dit wat ek wil sê vanmorgen. Weet wat die idee dat die Heere die verwachting van die hart van een mens sal gee? Kom ons lees vanmorgen saam. En daar was een man in Jerusalem, vers 25, met die naam van Simeon. En hier die man was regverdig en vroom, en in die vertroosting van Israel verwag. En die Heilige Gees was op hom. En as die Heer maar hier staat, as een man een verwachting heeft om die vertroosting van Israel te zien, dan sal hy daar die man saam met die Heilige Gees. Maar dis die al nie. Blaai saam met my vanmorgen, dan Psalm toe asseblief. Psalm 9, sê daar? Psalm 9. En ek wil jy met die skrifjes neerskryf en onthou en het nooit vergeet, jy moet altyd draai in jou hart. Die Bybel sê Psalm 9:19, want die behoeftige sal nie vir altyd vergeet word nie. Die verwagting van die ellendige nie vir ewig verlore gaan nie. Ek sê, Here, gaan u vanmorgen die verwagting vernietig? En hoe meer ek hierdie lees, hoe meer sê die Here vir my, ek gaan dit vernietig. Ek gaan die mense se verwagting vernietig. Maar dis al nie. Psalm 37. Toe maar, ek het nog nie verstaan nie. Amen. Psalm 37 vers 9. Want die kwaadoeners sal uitgeroei word. Kan ek amen kry baie? Amen. Maar die wat die Here verwag, sal die aarde besit. As die Here nou wat nou, die wat die Here verwag, sal die aarde besit. En die Here sê vir my, ek gaan die mense se verwagting vernietig. Ja, is goed. Dis die hand. Psalm 40. Ek weet, ek maak jou die mekaar, want ek was die mekaar, en dit vat nie baie. Maar ek het nie vergeet, broer, thuis, ek sien jou nog maar vergeet. Psalm 40 was daar, in die Engelse Bybel sal die vers nommers daar verskil. Die Bybel sê, Psalm 40 in die Afrikaanse Bybel vers 2, ek het die Here lang verwag, en hy het om na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. Ek sê, Here, wat nou? Wat nou? Dis die hand. Spreuke 10, is die naam. Ek as my vrou vir my so kyk, soos hy nou vir kyk en dan weet ek. Dis moeilikheid. Amen. Spreuke 10 is vandaag. Ek lees vers 28. Die verwachting van die rechtvaardiges is vreugde. Maar die hoop van die goddelose vergaan. Hier is maar net om een paar te noem vanmorgen. Hier is maar net om een paar te noem hoe die verwachting van die mens die hele bokant om kan oopmaak. Maar die boodskap wat die Heer my gegee het vir vanmorgen is die volgende. Ek gaan die verwachtinge van die mens vanmorgen kom vernietig. Ek sê, Heer, hoekom? Die Heer sê vir my, want hier sit mense vanmorgen in jou kerk. Wat? In hulle lewe verwachtinge ontvang het, maar ek gaan dit vernietig. Ek die Heere verstaan mooi nie en verduidelik, en die Heere sê vir my, dat hier gaan vanmorgen mense inkom,
wat hier andere mensen, ze woorden, of hulle dade, of hulle aanmerkings, of hulle legitimiteit, of wat ook al, dat daar die mensen, die daar mensen, in situaties geplaatst is, en daar die andere mensen verwacht, dat daar die mensen, wat hulle in andere situaties geplaatst het, dat daar die mensen onder zal gaan in hierdie lewe. En die Heere sê vir my, dat daar die verwachtinge van die andere mensen, wat verwacht dat jij moet ondergaan en doodgaan en ziek word en verwoes word, die Heere gaan daar die mensen zijn verwachtinge vanmorgen in jou lewe kom vernietig. Halleluja! Halleluja! En die Heere luister my, is dit mensen wat in situaties is, weens ander mense se optrede, weens ander mense se nait en jaloesie en haat en gruwel, is jy in die moeilikheid. En jy sit in 'n bekommernis en 'n gebuk en 'n hartseer en 'n pyn, omdat ander mense jou daarin gedwing het. En weet jy wat, nou sit hulle in die duivel en kyk en verwag, jy moet ondergaan. En ek het 'n boodskap van God vanmôre, die Here gaan daar die mense wat wil verwag dat jy moet ondergaan, doodgaan en siek word en arm word en jou werk verloor, God gaan daar die verwagtinge vanmôre in jou lewe vir ewig en vir altyd vernietig. Halleluja! Die ons mense wat soos die kop afskoor sit, hulle wacht dat jy moet ondergaan. Hulle dwing dat jy moet ondergaan. Hulle verwacht dat jy moet dood neerslaan. Was die enige man daar al die deur achter, en hy profeteer oor hierdie gemeente, en hy sê hierdie gemeente sal nie lang bly staan nie, hy sal ondergaan, hy sal toegaan, en Pieter van Wyk sal val, en hy sal nooit weer opstaan nie, en ek weet nie wat sy gemors alles nie. Hy het 'n verwagting in sy lewe begin skep, dat die Heere in die gemeente sal toemaak, en dat die Heere my sal afval, maar ek het een boodskap in die hart van die Heere vanmorgen, dat die verwachtinge van die duivel en daar die mense gaan die Heere vanmorgen vernietig, nie net in jou lewe nie, maar ook in my lewe, kan ek een halleluja sê van die Heere Jesus vanmorgen. Halleluja! Oh, wat jy sê vanmorgen, kind van die Heere, ek lees vir so die Facebook en in die blaaie, hoe die een gis en die ander een afkraak. Amen. Ek hoor hulle mos hoe die een, die ander een afkraak, en allemaal verwag, dat hy moet dood neerslaan. Het laat my denk in die apostel Paulus, toe hulle by eiland van Milite geland het, en gestrand het, die een skipbreuk, toe hy die vuur by mekaar maak, en die hout by mekaar maak. Halleluja, en die vuur te warm word vir die duivel, toe peel die ding ons uit. Waar die vuur van die Heere warm is, daar peel die duivel als sy kom altyd uit. En die vuur word warm en die vuur brand en die adder kom uit, en hier is die giftige adder van daar die eiland, en hy buit die apostel aan die hand. Die apostel kyk hom so en hy skrim af, en alle inboorlinge sê aan die vuur, en wat so. En hy verwag dat Paulus nou sal dood neerslaan. En Paulus hou aan weg en hy stoot die vuurbroer, hy maak hom alle warmde, naderhand is die slang ook gevraag, halleluja, en Paulus bly lewe en hy bly lewe, hoekom? Omdat die Heere die verwagting van die duivel en die inboorlinge vernietig het. Sê Heere, jy moet my skrif gee vanmorgen, want weet van ons van my die geloos wat in die Bybel staan, Handelinge 12. Ek gaan nie dat jylle gedeelte lees nie, ek moet van jou tyd inneem, en die Heere het gesê vanmorgen, die school en die broer, en ons moet kom keer terug, amen. Ek weet jy sit hier vanmorgen, mense skep 'n verwagting, dat jy moet ondergaan, want God sê vanmorgen op die antwoord van gebed,
sal jy nie ondergaan nie. En hy sal die verwagting van die mens om jou vernietig geword. Kan ek 'n amen hê? Amen. Ek wil nou julle stuk lees. Petrus is dronk. Omdat hy die evangelie gepreek het. En hy die naam van die Here groot gemaak het. Hy het toegesluit. Herodes het toegesluit. Die Jode het goed gedink en hulle is ook bly daaroor. Maar die Bybel sê in vers 5, Handelinge 12 vers 5, soos Petrus dan in die gevangenis bewaak, maar daar het aanhoudende gebed tot God in die gemeente vir hom opgegaan. Amen. En ek wil jou uitnooi om vrydag te kom bid. Wat is hierdie aanhoudende gebeur wat ons bid vrydagaande, dinsdagaande, vrydagoggende, wat jou uit die tronkheid kry? Dis vrydagaand, vrydagoggend, dinsdagaand se gebede wat boodskappe soos hierdie produseer. Ek kan dit net myself uitkry en ek wil vir jou brief gee daarvoor. Ek is regtig te dom daarvoor. Hierdie is 'n tipe boodskap wat ek in 'n boek gelees het of op 'n bandjie op TVN of op 5 kanale gaan hoor het en opreek ek het vanmôre nie. Hier is 'n boodskap wat die Heer vanmôre vir my gegee het. Amen. Om vandag vir jou te gee. Dan weet jy hoekom? Omdat jy vandag in hierdie kerk sit en jy se tronk weet ander mense se toedoening. Amen. En nou sit hulle langs die kant en nou verwag hulle. Hulle soos die klop aasvoels dat jy jou laaste asem moet uitblaas dat hulle kan neerdaal en jou vlees kom vreet. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ek het 'n boodskap vir Satan en sy asvoels en sy trawante. God gaan daardie verwagting vandag vernietig in jou lewe. En nou weet ons miskien die verhaal is geskiedkundige verhaal. Een engel het gekom en vir Petrus uitgelei en om uitgeneem buitekant. En ek lees dit vanaf vers 10 af, Handelinge 12 vers 10. En toe hulle die eerste twee wag verbygegaan het, kom hulle by die eerste poort wat na die stad lei. En dit het vanself vir hulle oopgegaan. En hulle het buitekant gekom en die een straat ver gegaan en dadelik het die engel verlaat. Door vers 11, en dis my tekstvers vir die môre. Toe Petrus in homself en sê, nou weet waar dat die Here sy engel gestuur en my gered het uit die hand van Herodes en uit al die verwagtinge van die Joodse volk. Die Joodse volk het verwag dat Herodes Petrus sal doodmaak. Die Joodse volk het verwag dat Petrus geslaan sal word en verneder sal word, maar daar is 'n God in die hemel wat nog gebede antwoord en jou kan verlos van al die verwagtinge van die Jode en die aalskoors in jou lewe. Kan ek 'n amen kry vir jou? En ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie woordjie verwagting is nogal 'n besondere woord. Is 'n Griekse woord wat prostekia beteken. En prostekia beteken, en ek gaan dit in Engels vir jou sê, want dit is baie meer kragtiger. Infliction anticipation. Hulle verwag dat Petrus gestraf sal word. En dat hy geïnflict sal word. Maar die Here het daar die verwagtinge vernietig. Prostokia to cause bodily infection. Die Heer sê vir my vanmorgen, hulle gaan kom en hulle sal vanmorgen in jou kerk wees en hulle sal hoop en ek sal die verwagtinge wat ander oor lê. Ek gaan afsluit vanmorgen. En ek wil net vanmorgen vir jou sê, jy moet vanmorgen waarlik voor God kom staan. Ek weet nie wie jy is nie. Ek ken hom of die twee mense uitkom vanmorgen of een. Maar wat ek vanmorgen vir jou wil sê is dat na vanmorgen sal jou vyand, die een wat jou aankla, die een wat verwag dat jy onder moet gaan, die een wat verwag dat jy alles sal verloor in jou lewe, die een wat verwag dat jy moet sterwe, die een wat verwag dat jy sal
terugkijk soos 'n worm en sê, jylle was reg gewees en ek was verkeerd, die Heere gaan hulle skaam maak. Want die Heere gaan hulle verwagting vir hulle verwerig. Ek sluit af, Spreuke 11. Ek sê daar, Spreuke 11. Oorstuk 11, ek lees vers 7. Al vers is in 2 dele van die eerste deel lees. By die dood van een goddeloze, mens gaan sy loop tot niet. En die verwachting van die roekeloze het vergaan. Die mens in jou leven wat alleen jy moet ondergaan, en sit in verwag dat jy moet doodgaan, en sit in verwag dat jy nie een sukses van jou leven sal maak nie. Net om op die einde van die dag te sê, maar ek het jou ons gesê, ek breng het vanmorgen weet, dat God daar die verwachting van die mense gaan vernietig. Maar ek wil ook hier moet weet vanmorgen, dat jou verwachting in die Heer, halleluja, sal jou nie beskaam laat staan voor die Heer. Amen. Ek gaan jou belofte gee vanmorgen, en ek wil jy moet hoor, ons het uit skrif nou gelees, maar ek voel net, ek wil dit net hier doen. Psalm 37 vers 9 is vir jou, want die kwaaddoener sal uitgeroei word, maar die wat die Heere verwacht, sal die aarde besit. Sluit julle oor, kom ons bid saam. Vader, my Vader, o my God, ek het die boodskap wat ook al gegeet oorgedra. En Heere, ek weet, die persoon wat jy gepraat het, sit in die kerk. En Heere, ek weet, dat jy die verwachtinge verander, gee aan hierdie mense, stryd, pyn, en draan. Heere, ek weet ook, dat jy God is wat getrou is. Dat jy vanmorgen die evangelie gestuur het om hulle uit die gevangeniskap, uit die situasie, uit te lei. En dat jy vanmorgen die Heere nie verwacht van hierdie ander mense. En hierdie mense sal die lewe vernietig. En hierdie mense sal die aarde besit. Die gees van die Heere sal op hulle wees, want hulle verwachting is die Heere. Terwyl ons nog gesluit is, kind van God, broer, sister, is jy in die situasie wat veroorsaak is door ander mense, jy is omdat jy kind van die Heere wil wees, kind van God is, en hulle kyk na jou, en hulle vervang, dat jy moet omgaan. Mens die werk, verwag, dat jy moet leven. Mens in jou huis, familie, verwacht, net die slechte. As het jy is, waar jy God vanmorgen gepraat, en die Heilige Gees, neem jy dan aan jou aan, maar ek jy moet opstaan, vanmorgen, vervolg, die verwachting, van die goddeloos, en die afsloos, en die vluitbaan, en jy weer een opvind. Ja, die ander het jou gebruik. Sy gif in jou gebond. En hy verwacht dat jy moet doen in jou sien. Maar God, kan daar die verwachting vernietig. Daar die vernietiging vind plaas by die kruis en die bloed van Jesus. Ons gaan hier een woordkie saam sing, wie van julle in die bank is, die platform, kom ons in die trotse gemeente vanmorgen, there is room at the cross for you. Oh, you, there is room at the cross for you.
wonder wat ik zal opdoen. En die mens hier voor sy lewe. Daar is duivels en demone en goddelose mense wat harte willen dragen. Wat verwacht dat die dierbare kinders van God, wat die so staan, sal ondergaan. Ons gaan bid dat God daar die verwachting sal vernietig. Ek sal vraag dat elke kind van God in die tabernakel met jou handen sal uitsteek as het lief. Kom ons vraag van God om vanmorgen in die mense te helpen. Vader, dis in die naam van Jesus, Heere God, wat ons die mens is, na u te bring. En Heere, op grond van u woord, verklaar ons dat u God, die verwachtinge van die mense, om hier die mense onder te sien wat gaan, dat u dit vandag vernietig in die naam van Jesus die Here. Ja, ons bid as die gemeente saam, dat u sal kom en die ander in die vuur sal verbrand en die verwagtinge van die mens sal vernietig. Doe dit nou vir hulle, ja. Haal hulle uit die situasies uit. Looi hulle uit die gevangenisse uit vanmorgen, ja. Bring die ander tot skande en tot skande oor die seëninge en die krag en die heerlike die almag van God in hierdie manne en vrouwe se lewe. Ek dank jy nou daarvoor in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen. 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 Kom ons hier God te groet en te klap uit. Val het as het jou pas. God sê, jou liefde sal nie ondergaan. Skies, die Heere is die Heere sê. Halleluja. Wie gaan van die voor is, wat nog persoonlijke gebed nodig het, bly nie daar sit of knie of staan waar jy is, die rest kan hulle sit, ek gaan inneem, en hulle het twee uit nodig van die. As daar iemand daar in die bank is, wat siek is, wat strijd het, wat dier kan het gebed nodig, dier kan ook kom, ons sal vir jou doen. As jy leiding van die Here nodig het, oor een sekere saak in jou lewe, wees my al kom, jy kan ook kom. Maar die van die wat die voor is, wat gebed nodig het, bly nie dan by jou staan. Kom ons, laat my die kies, en ek weet dat jy jou plan. En al die uur door te bieden. Amen. Halleluja. Halleluja. Ons sal vraag die gemeente samen, ons sal sing, sal die samen kom sing, broers en sisters. Amen. Weet jy, dit is mooi mens, jy gaan mooi sing, mooi as ek. Ons gaan het sing vanmorgen, ons gaan die Heere vertrouw om vanmorgen weg te doen in die mense se lewens, en die verwachtinge van die vijand in hulle lewe te gebieden. En ek amen krijg. Is die opgewonde oor hulle wat ek doen is? Is die opgewonde oor die Heere die Heere vir hulle gaan doen? As die slaan het hulle opgewonde en sê, halleluja, prijs die Heere! Amen. Kom ons sê hulle met die saam, al die lof en al die eer kom nie toe vir dit wat God vanmorgen gaan doen in Jesus naam.
Heere, jy kom verwachtinge vernietig. As jy blij was, jy kom maak. As jy vir die persoon voor jou, achter jou, langs jou, ek is blij, ek was in die huis van jou. Ons verstaan, amen, die Heere het groot wonderwerke kom doen vir my, in Jesus' naam. Dank u wel. Ek wil net in die volksgemeente sê, ek sal nie op 'n ander plek pas nie. Ek pas my by julle maar bloot geskryf. Ek weet wat baie van julle weet, want julle kom af van die ryk dele van Springs en so. Maar ek verry die gemeente vir geen geld op die aarde. Geen goud en silwer. Ek wil julle die beste familie wat ek in my kerk het gehad. Halleluja! Amen. Dit voor ons gaan, sister Susan Miller, is jy al gemis vanmorgen hier so? Ons het allemaal al gemis. Sy is in ons hospitaal, ons gaan vanmorgen soe toe. En Swan, bestuur het daar nie, ek gaan af die en sy gaan keier, en dit gaan goed met haar, ek dink sy kom donderdag uit, op donderdag gaan hulle operasie doen, maar wie vir julle weet dat die Here kan genees voor die dag? Ek wil al ons besoekers sê dat jy is nou wettige lidmate. Ek is een commissaris en een officier en een professor en een dokter en een opa. Was ek oma? En ek mag een wettige, hoe sê die koning altijd sê, I decree. Wat hy moest hy stel en sê, I decree, ek decree ook vermoor, jy is allemaal lidmaat, ons sê jy een voorstel op my naam doen. Nou gaan jy nie kom, jy weet jy van my weg, jy mag vir jy, hey, prijs die Heer as ons blij as ons hier vermoor, ek wil net afsluit met dit dankgebed, anders wil ek weer pak slag trek, want ek blij vergeet, ek is so vol van die Heer dat ek vergeet het. Is hy hier om dankie te sê, man? Kom ons sê dankie. Here, dankie. Dankie vir een diens en een woord soos jy het. Dankie, Here, vir die genade, die bemoediging, die salving, die gawes, die beloftes, die gees. Dankie. Dankie vir Jesus. Dankie vir die gees. Dankie vir die Vader, wat aan ons gedink. Heer, ek wil bid dat u ons vanmorgen bind met die eeuwige band van liefde. En dat u ons sal vastmaak en vasthou aan die genade troon. En Heer, dankie. Baie, baie dankie. In Jesus naam. En die volk van die Heer sê, Amen. Amen. Draai nie kom in, dis hulle, ek like you, I love you, goodbye.